자, 마세이빈 Of hier fantastiese jaar, 1,5 dae se visvang, daar 1 en 2 derde dae, die wind het ons 'n bietjie sleg gevang op albei dae, maar die manne het aangehou en eerste dag is daar 9 visse gevang en weer vrygelaat. Okay, shackle nie lang. Ons het altesaam 4 strandmaling gekry en 5 swart malyne gekry, so dit wys vir die getalle is daar. Hoe lang het julle gespook om hom op die boot te kry? 24 minute. Ja, ons het hom langs die boot aangekry en ons het hom eers net gemerk, weet, tag in gesit en dis hom ook gemeet, net om seker te maak dat sy lente is en volgens die lente dan werk met sy gewig uit en sê, volgens die tabel is hy so tussen 160 en 180 kilos en dat is weer vrygelaat. En toe na die toernooi sondag, toe het jy baie groot geluk gehad, vertel ons wat jy gesien het. Ja, ons is sommer vanaf die ochend uit na die 12 mil toe en op pad uit het ons grootskool dolfijne gekry en het ons voels gesien werk en toe het ons gaan kyk, want die vorige dag het ons daar katonkels gevang in die area en toe kom ons op moordwalvisse af, jylle skool van hulle. Ongelooflike ervaring. Jy dink volgende jaar sal die toernooi weer goed ondersteun word? Ek dink sonder twyfel, die toernooi gaan baie goed ondersteun word en ons gaan met 'n paar van die weermanne praat om die weer reg te kry. Oh, ja.